Goeiemiddag. Goeiemiddag meneer, welkom by Upington Volkswagen. Hoe kan ek jou help? Kan ek asseblief met 'n verkoopsagent praat? Geen probleem, jy mag gerus oorstap na Billa Millets toe. So hoe help ons vandag vir jou? Ek wil vandag graag by Volkswagen 'n kar koop en ek wil graag hê meneer moet my wys watter voertuig perfek sal pas by my, meneer. Fantasties, jy's definitief op die regte plek. Hier is 'n groot verskeidenheid voertuie. Hier sal definitief iets wees wat by jou behoefte pas en by jou sak sal pas. Kom stap gou saam met my deur die karre, dan kyk ons wat is jou opsies. Wel, die eerste kar wat ek vir jou wil wys is hierdie nuwe Tiguan. Hy het 'n paar maande terug eers gelaunch, is 'n heel nuutste shape. Hierdie spesifieke een is 'n 110 kW 2 liter TDI diesel. Hy is ook full motion, wat beteken hy trek al sy wiele en hy het baie pakplek. So jou hele gesin kan saamry. Ma, pa, ouma, oupa, al die klein kindertjies, almal kan saamry. Genoeg plek tot vir die honde en vir die katte. Meneer, dit is 'n fantastiese kar, maar wat het julle nog hier by Upington Volkswagen? Wel, ek het jou. Ek weet presies wat jy soek. OK. Stap gou weer saam met my. Wel, hierdie is enige jong man se droom. Hierdie is Volkswagen se trots en Volkswagen se benchmark is die Volkswagen Polo TSI 1.0 Life DSG, wat beteken hy is outomaties. Hierdie karre kom met 'n reeks extras wat jy kan customize om by jou persoonlikheid te pas en by jou sak te pas, soos byvoorbeeld IQ lights, die nuutste tegnologie, sondakke, verskillende opsies selfs in die rims. Perfek. Ja, die een is vir my. Ek sal die kar vat, meneer. Baie goeie besluit. Kom sit by my, dan praat ons gou oor die finansieringsopsies. Wel, dit is dit. Baie geluk met jou nuwe kar. Ek hoop jy het miljoene veilige kilos. Baie dankie, meneer, vir die uitstekende diens by Upington Volkswagen, meneer. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, I'm always yeah. flirting with pain. She like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside. You see, hate themselves in society, so I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen. Oh, the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety. We make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? And these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you ever.